Hallo almal, baie welkom by hierdie week se episode. Ek en die mooi span het so 'n paar weke terug 'n kompetisie op Instagram gehardloop waar jy kan inskryf om 'n mini oormaaksessie te wen. Ons het ons eerste wenner gekies. Sy is 'n mamma en is sopas getroud. Ek wil aan julle bekendstel Jordan Lee. Hallo julle, ek wil net vandag dankie sê vir die mooi span wat vandag vir my mini makeover gee. Ek is super excited om te sien wat die final reveal gaan wees. Dis dit. Jean van Kleurvol gaan die kleeranalise doen. Môre julle, dis so lekker om weer deel van die Mooimaakspan te wees vandag. Ek sien baie uit om Jordan Lee se kleeranalise te doen en te kyk watter klere die beste by haar pragtige gelaatstrekke werk. Kom ons begin. Goed. So Jordan Lee, ons gaan begin met silwer en goud. Die silwer en die goud gaan vir ons wys dat jy 'n warm ondertoon of 'n koel ondertoon of neutraal. So 5% van mense het 'n neutrale ondertoon, dan lyk hulle amazing in die goud en die silwer en is moeilik om te gauge wat se een is presies die regte een. Die goud is baie mooi en ek hou van die helderheid daarvan met jou helder gelaatstrekke, maar ek voel dit laat jou vel bietjie geel lyk. En baie mense wat geel lyk met goud of geel of oranje sê, "O, dan het ek seker 'n warm ondertoon," maar as jy 'n koel ondertoon het, lyk jy geel met geel. So kom ons kyk wat gebeur as ons na die silwer toe gaan. Okay. Ja, hierdie is amazing. Wow. So Groot verskil. Groot verskil. So wat sien jy as jy nou kyk na jou verskillende gelaatstrekke van die goud na die silwer? Wat staan vir jou uit met die silwer? Ek dink persoonlik vir my nie meer soveel van 'n geel ondertoon nie. Dit voel velkleur vir my lyk beter. Ja, dit voel vir my velkleur dadelik gepop het. Toe jy die goud weggevat het en die silwer bygesit het. Ja nee, so versekerlik die velkleur het meer gepop. Meer, ja. Okay. En kyk gou-gou ook wat gebeur met jou oë, nê? Nee? Ek meen jy het stunning diep donker oë. Kyk net jou oogkleur en die wit van jou oë. Kyk hoe meer gedefinieer is dit met hierdie. Wow, actually. Ek sien dit. Okay. Ek So jy sien het 'n dit. koel ondertoon. Nou gaan ons 'n bietjie verder assesseer wat is jou spesifieke kleurseisoen. Exciting. Okay. So die eerste seisoen wat ons toets vir jou is ligte lente. Dis warm, dis lig en het 'n warm ondertoon. So ons het nou gesien jy het 'n koel ondertoon, so omdat hierdie 'n warm ondertoon het, is daar bietjie disharmony. As jy nou kyk veral na die warm, die geel en die koraalpink, dis weer daai hy laat jou veloppervlak bietjie meer geel lyk as wat hy dit laat pop. Wat dink jy? Ja. Nee, ek stem saam met jou. Okay. Ek kan sien dit laat my so 'n bietjie dull lyk. En ons soek nie dull nie, ons soek Nee. bright and shiny. Okay. Hier is nou uit ons helder winter. Dis helder, dit het 'n koel ondertoon en is baie vivid kleure. Wat dink jy? Wat sien jy? Ek hou baie van, ek weet nie, hierdie koningsblou. Nie vir jou nie. Nee, eintlik ek Ja, weet nie, gaan dit lyk dit. vir my mooi. Maar ek weet nou nie saam met my velkleur. Ek dink dit lyk amazing. Ja, dit lyk Ek voel hierdie het baie dieselfde effek as wat die silwer gehad het op jou veloppervlak, jou 100%. velkleur. As ek kyk na jou, selfs die glans van jou vel, die natuurlike glans staan meer uit, jou oë pop. Ons het nog 100%. baie seisoene om deur te gaan, maar so ver Ooh, Ja, hierdie is die stunning. rooi, die rooi. En die fuchsia pink. Ek voel die rooi persoonlik, nou dat ek na my oë kyk, ek weet nie of my oë ook staan my oë uit. Absoluut. Sien ek reg? Absoluut. Ja? Ja. Okay. Dis Okay. exciting. So ons hou helder winter in die agterkop van ons gedagtes. Helder winter. Dan gaan ons oor na 'n completely opposite seisoen. Wow. So is nou in herfs. Hierdie is sagte herfs. Dis sag en is warm en jy het hoë kontras, helder gelaatstrekke en 'n koel ondertoon. So alles van hierdie seisoen is die complete ander kant van die spektrum as jou gelaatstrekke. Ek voel jou lippe verdwyn. Dis baie soos die goud waar dit jou vel weer laat, jy weet, bietjie gelerig lyk. So dis 'n baie Gaan mooi nie my- seisoen, maar dit pop nie. Nee. Ek hoor wat jy sê. Okay, dan gaan ons oor na koel somer toe. En dis mooi. Dis baie mooi. Dis weer koel. Daar's 'n mate van helderheid in hierdie, maar hy's nie vir my helder genoeg nie. Nee. Okay. So tot dusver is helder winter definitief number 1, Ek stem. maar ons het nog so 8 seisoene om te toets. Ja. Close but no cigar. Ja. Okay. Hier is het ons ligte somer. Dis koud, so hy het ook 'n koel ondertoon, maar hy's baie lig, baie baie baie. En soos ek nou genoem het, jy het baie hoë kontras met jou gelaatstrek en as ons jou daai kontras match met klere nie, gaan dit jou nogal dreineer. Wat dink jy? Nee, 100%. Ja, dis te sag. Ja, hierdie doen absoluut niks vir my velkleur of so nie. En jou lippe verdwyn. Ja, Ons wil nie jou lippe 100%. moet verdwyn nie. Okay, kom ons gaan oor na warm herfs. So, dis 'n baie warm seisoen. Sy kontras is bietjie hoër as die sagte herfs. So jy kan sien daar's iets van dit, veral die meer blink klere, dit match jou complexion, maar omdat dit baie prominent warm is, weer eens laat dit jou vel geel lyk. En dis nie wat ons soek nie. Nee. Okay, Nee. so. Dan gaan ons oor na diep winter toe en dis mooi. Dit is baie mooi. Ek dink van die drie wat ons nou al so ver gedoen het met hierdie siklus, is dit die mooiste. Maar die helderheid van die helder winter is vir my net die heel mooiste so ver. Dis baie So omdat dit winter is, jy weet, 'n koel ondertoon en daar's 'n diepte aan hom en met jou haarkleur en jou oogkleur, daar's iets van hierdie wat baie baie mooi lyk, die jewel tones, maar die lewe wat op jou gesig was met die helderder winter. 100%. Ek Dis stem. net so ver die heel beste. Okay. Dan gaan ons oor na helder lente. So dis net so helder soos helder winter, maar met 'n warm ondertoon. As jy kyk na die rooi en oranjes en die gele, die groene en die gele, daar's 'n warmte van dit. So die helderheid match jou gelaatstrekke, die kontrasvlakke is dieselfde as joune, maar omdat dit prominent warm is daar weer, jy weet, soos die goud en die geel en die koraal, baie warm en dit gooi net weer jou gelaatstrekke af. 100%. Wat dink jy? Nee, ek stem 100% saam. Okay. So nee. Nee. Ja. Goed, die volgende seisoen is koel winter. Okay. Wat dink jy? Sjoe, die koel winter is baie mooi. Ek is mal daaroor. En ek voel die koel winter laat my nogals bietjie pop. Daar's lewe, Ek kan né? dit sien en ook in my oë. Ek weet nie, ek sien dit meeste in my oë, maar ook versekerlik aan my velkleur. So die koel winter is regtig, hierdie blou is my regtig baie mooi En die pinke. en die pinke. Pinke is so mooi. Nee, hierdie is dis mooi klere. Ja, dis mooi klere by jou. So hierdie voel vir my baie soos die effek wat die helder winter vir jou gelaatstrekke gedoen het. Die helder winter en die koel winter lê langs mekaar. So gewoonlik as iemand 'n helder winter is, kan hulle bietjie leen by koel winter. As jy koel winter is, kan jy leen by helder winter. Die klere, die skakerings en die intensiteit verskil nie so baie van mekaar nie. En dit is hoekom beide van hierdie lyk ongelooflik. So ons gaan nou aan die einde gaan ons die twee met mekaar vergelyk, maar ek stem saam met jou, hierdie is pragtig. Is baie mooi. Sjoe. Okay. Even die groene en wow. Die grasgroen, 'n lekker lewendige groen. Ja, daai is baie lewendig. Hier gaan ons weer terug na 'n warm seisoen. Dis warm lente. En ek stem saam met jou, jou oë praat vir my amper meer as enigiets. Dis asof jou oë dof geraak het die oomblik toe ons hiernatoe kom. Met die winterseisoene, daar's 'n helderheid, daar's 'n diepte in jou oë. Hierso voel ek weer hierdie warm ondertoon en die sagtheid van hierdie. Hy trek af eerder as wat hy opstoot. 100%. Nee, ek stem saam met jou. So, dan gaan ons na Sorry. Dis okay. Sien Velcro. Hier het ons vir sagte somer. En dit is vir my baie sag. Te sag vir jou. Te sag, te sag. Ja, en dit doen absoluut niks vir my vel. Nie en Dit voel vir my alles raak so blurry in mekaar. Jou gelaatstrekke, die klere. Dis 'n baie mooi sagte seisoen by mense wat in hierdie seisoen is. Dit stoot lewe in hulle gelaatstrekke in, maar by jou voel ek ons het baie meer intensiteit en helderheid en kontras nodig. Okay. 100%. So baie sag, te sag vir jou. Ja nee. Nee, Vat dit nee, weg. Nee. Ja nee. Okay. Vat dit weg. So die laaste seisoen wat ons toets is diep herfs. Die kontras is vir my baie mooi. So dis Dis hoë baie mooi. kontras, saam met jou hoë kontras gelaatstrekke, baie baie mooi. Ons het ook heel wat jewel tones met hierdie ene, maar daar's baie warmte. En weer eens 100%. daai warm kleure, die oranje, die olyfgroen, die mosterd, die bruine. Dit gooi weer 'n geel skynsel op jou gesig 100%. en die lewe wat ons in jou oë soek, wat ons gesien het met die winter, sien ons nie hier nie. Nee, vat dit heeltemal weg. Okay, dadelik. Ja. Ja, nee. Moeilike besluit. Nee, dis moeilik, want hulle is baie naby mekaar. Ja, regtig. Okay. So ons is nou 'n bietjie stuck in the mud. Ons moet nou besluit, is jy 'n helder winter of is jy 'n koel winter? En soos ek nou genoem het, as jy 'n helder winter is, jy kan leen by koel winter. As jy koel winter is, jy kan leen by helder. Helder Maar kom ons kyk baie krities. Wat gebeur met jou gelaatstrekke, jou oë, jou gelaatskleur, jou veloppervlak, jou lippe, selfs jou kakebene en jou wangbene? Is daar meer definisie met die een en minder definisie met die ander een? Okay. Okay. Helder winter. Okay. Ek hou baie van hierdie. Dit is baie mooi. Ek is mal oor hierdie. True. Wow. En koel winter. Oh my word. Dis net so mooi. Sê my wat jy dink. Sê my wat jy dink. Jessie. Ek weet nie of ek persoonlik meer lean na, hierdie is koel winter. Koel winter toe nie. So kom ons gaan net vir ou los Hierdie weer. albei is so mooi. So koel winter het ook baie helder kleure. Hierdie helder, wat ek dink is as jy 'n bold rooi of pink lippie gaan aansit en mascara met helder winter, you're gonna rock it, girl. You're gonna rock it. Jy hoef nie veel te doen om dit te maak werk nie. Nee. Maar sonder 'n steek make-up soos nou, is koel winter effortlessly, moeiteloos, is koel winter net, hy sit net perfek met jou gelaatstrekke. Wat dink jy? Ek stem. So jy sien, daar's baie helderheid aan hierdie seisoen, baie. En jy kan definitief dip in koel winter in, maar hierdie is, dit werk net. My oë pop, my velkleur. Jou lippe, kyk hoe mooi lyk jou Lippe. lippies met hierdie pinke. Okay, so jy's 'n koel winter. My natural blush, alles. Maar die mooiste wang, oh, gelaatkleur. Okay, so jy's 'n koel winter. Koel winter, is dit dan? Dit is dit. So excited. Lekker speel. Ek gaan jou nou na Annelies toe stuur en sy gaan jou grimering doen volgens jou kleurseisoen. Ja, ek Geniet dit. Dankie. Jordan Lee het al reeds baie mooi wenkbroue, maar ek gaan dit net effens meer definisie gee met 'n pomade. Ek gebruik altyd 'n concealer op die ooglid om 'n eweredige oppervlak te skep vir die oogskadu. Ek gaan haar oë baie neutraal hou. Daarom gaan ek net 'n ligte bruin oogskadu op haar ooglid aanwend. Daar is net een manier om jou oë te vorm en dit is met 'n oogomlyner. Ek gebruik wel 'n gel oogomlyner. En natuurlik gaan ek ook vir haar 'n fliek gee vir 'n opwaartse effek. Daarna gaan ek sommer 2 laagies mascara gee, slegs op die boonste wimpers. Dit gaan haar oë groot en oop vertoon. Voorbereiding op jou vel is so belangrik. Ek wend 'n vogroom aan en daarna gaan ek onderlaag aanwend. Ek wend altyd my onderlaag aan met 'n borsel en nooit my vingers nie. Dan gebruik ek dieselfde concealers wat ek voorheen gebruik het onder haar oë en versag dit met die sponsie. Julle sal sien dat die concealer nie te lig is vir haar nie. Ek is mal oor 'n roombronzer. Ek versag dit met my borsel op haar haarlyn, wangbeen en kante van haar neus. Kyk wat 'n groot verskil 'n blosser doen. Sy lyk so helder en vrolik. Dit is ook die eerste keer wat sy 'n rooi lippie dra en ek dink sy lyk bittermooi. Kom ons kyk wat Monique gaan doen met die hare. Goeiemôre julle, dit is so lekker om vanoggend weer deel van die mooi span te wees. Kom stileer Jordan Lee se hare saam met my. Sy het die mooiste krulle en ek het gedink om met haar natuurlike krulle te werk. Ek begin deur haar hare te seksie. Ek los paar stukkies hare voor en dan vat ons die res op. Ek het gedink om haar hare op te vat om haar mooi koel winter gelaatstreke te beklemtoon. Ek maak haar hare dan vas met 'n rekkie en 'n klein bolla dat al die hare vorentoe val. Ek trek die bolla bietjie groter en dan gebruik ek knippies wat dieselfde kleur as haar hare is om die stukkies van die hare vas te maak. En dan laat ons ook 'n paar stukkies hare uithang vir daai sagte gevoel. Ek gebruik dan 'n ekstra dun krultang om die huidige krulle 'n sagter krul te gee. Dan vir die hare wat ek voorgelos het, haal ek so 'n paar stukkies uit wat moet uithang om haar gesig te vorm en die res steek ons agter in die bolla vas dat daar ook krulle kan uithang. En dan gee ons daai stukkies wat uithang ook 'n sagte krul. Dan doen ek dieselfde aan die ander kant, maar ons hou bietjie meer hare uit want dis die kant waar haar kuif is. Laastens steek ek net hier en daar 'n stukkie vas, dat die hare deel vorm van die bolla. Kyk net hoe pragtig lyk Jordan Lee. Ek dink hierdie styl pas haar so mooi. Is hierdie actually ek? Sis? Ek kan nie glo nie. Hierdie lyk baie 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 mooi. Ek soos absolutely love die krulle. Dit lyk so mooi en ek hou baie van die semi-up style. Dit voel ek beklemtoon ook my nek en die off shoulder. Julle, hierdie is regtig so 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 mooi. Just ja, ek voel net soos al wat ek kan sê is dankie, mooi span. Soos baie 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 dankie. Julle, ek voel soos, is hierdie ek? Is hierdie actually ek? En kyk hoe lyk my tande. Ek voel die rooi lipstick laat my tande ook sommer witter lyk. Hierdie is regtig regtig so mooi. Julle. Oh wow. Absolutely loving it. Beautiful. Ek hoop julle het hierdie episode geniet saam met ons. Vir meer raad en inspirasie, gaan volg my gerus op Instagram en TikTok, Makeup by Annelies. Tot volgende week. Totsiens.